Goeiemôre Graad Els. Wat 'n voorreg om vir julle nog te kan lesse aanbied, né? Ek weet die wat luister, doen hulle deel. As jy nou agter geraak het en jy's ver agter met jou opsommings, ek dink jy moet bietjie eendag gaan sit en net bietjie opsom en jou deeltjie doen. Dit gaan die moeite werd wees vir die eindeksamen en vir die eksamens. So, ek dink ons is nou al by les 16 of so. Joch, die tyd vlieg so, mense hou nie pret nie, nê? So die vorige hoofstuk, of die vorige les, het ons bietjie gekyk na hoofstuk 20, ek het so die helfte hier en daar ietsie gedoen van dit. So vandag gaan ons aan met hoofstuk 20, die res van die hoofstuk. So nou is dit die hele hoofstuk wat voor jou lê en wag, wat jy lekker kan opsom. En dan wag daar ook vir jou 'n opdragie wat ek uitgewerk het van vis. Maar net nou bietjie meer daaroor. So hoofstuk 20, daar staan hoofstuk 2, dis hoofstuk 20 vervolg, voorbereiding en die opstel van die bedieningslokaal, hoofstuk 20. Nou ons kyk bietjie na prentjies. Nou baie van hierdie illustrasies, weet julle hoe lyk dit? Juffrou, hoekom wys jy dit weer vir my? Want dis interessant, staan ons in die hotel met die bed, of met die prakties, dan gebruik jylle absoluut die verkeerde goed. So die van jylle wat skerp is, wat het al ken, gaan maar net rustig deur en kyk weer of jy die regte benaming het by die regte voorkoms of skets of illustrasie, en dan moet jy ook daarom 'n gebruik daarvan weet. Hoekom is hy daar? Kom ons kyk heel bo links, tafel vurk. Nou dis gewoonlik jou hoofgereg vurk, jou grootste vurk. En hoofgereg word daarmee bedien, behalwe as vis bedien word. Want dan gebruik ons 'n visvurk. En hy kan ook as 'n bedieningsvurk dien. Heel regs bo is jou tafelmes of jou hoofgeregmes. Weereens, hoofgeregte word daarmee bedien, behalwe as dit seekos is. Want dan word 'n vismes bedien. Heel onder links is jou steikmes. Dis 'n getande mes wat gebruik word vir die sny van steik of 'n taaierstuk plat vleis. Hy kan 'n gekleurde handvatsel ook hê, maak nie saak nie. Hierdie een op die prentjie het nie regtig tande nie. Solank hy net baie skerp is met 'n dikker lem. En hy het 'n skerp puntjie. Maar meeste steikmesse is getand. Heel regs onder is 'n entreevurk, of mens kan dit as 'n dessertvurk gebruik. Hy is so klein bietjie kleiner as die hoofgeregvurk, en dis anders as 'n hoofgereg en vis, word met dit bedien. Baie keer sit 'n mens saam met die soplepel 'n pastavurk, so dit kan ook dien as 'n pastavurk. Hy is kleiner as die hoofgeregvurk. Nageregte dus, die vurk saam met die dessertlepel, en dan as daar 'n vrugtegang is, gebruik ons hierdie vurk saam met die entreemes. Baie inligting, maar dit is alles op bladsy 160. As ek te vinnig vir jou is, dan gaan jy weer dit daar sien. Nog eetgerei, heel bo links, is die entreemes. Hy het sommer baie name. Entreemes, broodmes of 'n nageregmes. Dit word alle disse behalwe die hoofgereg en vis word bedien. En dan sy naam is broodmes, maar onthou nie om broodjies te sny nie of brood te sny nie. Hierdie is slegs om die botter op die broodjies te smeer van byvoorbeeld 'n patee of die plain botter wat links van die hoofgereg bedek word, die klein bordjie saam met die broodmesie. Dit kan ook bedien as 'n kaasmes, saam met die aantreivurk vir 'n kaasgang, of wanneer dit 'n vrugtegang is, saam met hierdie vrugtemes, kan hy dan ook as 'n vrugtemes genoem word, saam met die aantreivurk. Heel regsbo is jou visvurk, jy sal sien die middel, sy slootjie is 'n bietjie dieper as 'n gewone vurk, wat almal gelyk en die gaatjies kan ek nou maar sê is ewe lank. Heel onder links is jou vismes, dis 'n ronde rugge mes met 'n snaakse krom puntjie.
In die middel onder en heel rechts onder is jou dessertlepel en jou soplepel. Nou, een puddinglepel of een dessertlepel is ovaal. Daai dessert moet twee esse hê. Is ovaalvormig en een sop op sop is een ronde lepel. Wanneer mense pasta dis bedien, bedien jy een soplepel saam met die aantrei vurk. En dan sit jy die soplepel ook aan die linkerkant. Nog eetgerei, theelepels. Dis nou jou heel kleinste lepelkie. Ek het al prentjies daar gesit, sodat jy kan sien, dis die kleinste lepelkie. Hier links is dit die soplepel. Tweede van links af is die puddinglepel of dessertlepel. Langs die theelepelkie is daar nog een kleiner entreelepelkie of nog steeds dessertlepelkie en dan sit jou theelepelkie is kleiner. Heel rechts bo is een koffielepel. Julle sal sien die stam of die stingel of die stem of die handvatselkie, wat wil jy dit noem, is langer as die theelepel se lepelkie. Heel links onder is een pomelo lepel. Hy kan rond wees, hy kan ovaalvormig wees of hy kan graaf vormig wees, en dan die tandjies, so dat jy die pomelo sy huisies kan uitsny. Hulle praat ook van een citruslepelkie. So enige citrus kan daarmee gesny word, of pomelo of citrus. Onthou julle nog wat is citrus? Ja, dit is naartjies, limoene, al jou oranje, geel, wintersvrugte, lemmekie, suurlemoen en so meer. In die middel onder is die parfuilepel uit 'n baie, baie lang handvatselkie, want dit is wat jy die roomys dan diep in die kopie of die glas bekertjie kan uitskep. En heel regs ken ons allemaal koekvirkie, een klein baba koekvirkie, hy is so lang soos die koffielepel of so lang soos die theelepelkie. Nou, voedseldiensapparate word ook ingedeel in groepies genaamd breekware, glasware en dan jou bedieningsbreekware. Jy linksbo is jou hoofgeregbord, ons allemaal ken dit. Jy rechtsbo is die entreebord, dit is maar soos 'n klein bordjie, maar hy is partykeer bietjie groter as 'n klein bordjie. En dan jy linksonder is die klein bordjie. Vir poedings, nagerechte, voorgerechte of 'n vrugte of 'n kaasgang. En dan heel rechts onder is die sopbord. Ons praat ook van 'n pabord waarin muesli en yoghurt bedien kan word. 'N sopbord en 'n pabord. Kyk mooi, hierdie ronde bakkie het nie handvatsels nie. So dis 'n klein sopbord of 'n pabord. Nog voedseldiens apparate, deel van jou breekware, is dan groot woord, konsumeitasse, en hy het gewoonlik 'n piering by. Dit is waarin helder soppe bedien word. Kyk mooi, hy het twee oortjies, beide kante, dis hoekom dit 'n konsumeitas is. Konsumei beteken deurskynende helder sop. Heel regs is 'n coupei, 'n coupei. 'N coupei kan ook 'n silwer bakkie wees of 'n glas bakkie. Hy het gewoonlik 'n steeltjie waarin mens roomys bedien. Ek weet julle almal het al by die Spur verjaar, dan bring hulle vir jou roomys in daai silwer bakkie met die steeltjie, dis ook 'n coupei. Heel links onder, hierdie fotootjie is nou 'n bietjie dwars gedraai, maar julle verstaan. Een ravier is 'n ovaalbord, maar hy kan reghoekig ook wees, waarin ons dan voorgeregte of pasta bedien. En dan heel rechts onder is jou ramekin. Dis waarin gebakte vla of 'n soufflé of 'n crème brûlée bedien word binne in 'n ramekin. Mens kry verskillende groottes, verskillende vorms, maar dit is die algemene illustrasie wat almal sal ken. Nog breekware, hier links bo is jou teekoppie en piering. Hy hoef nie patroontjies op te hê nie, hy hoef nie vorms te hê nie, hy kan baie plain ook wees, maar jy weet hoe lyk 'n teekoppie en ons hotel werk ons baie daarmee.
Jou rechtsboe is een demitasse. Nou, een demitasse is een baie klein koffiebekerkie, waarin hulle baie sterk koffie bedien. Demitasse. Bijvoorbeeld espresso. Die espresso koffie is een baie sterk koffie, wat jy baie min bedien. Jou onderlinks is een saladier. Dit is ook een ovaalvormige bord, waarin daar slaai of een groentedis bedien kan word. Jou rechts is dan jou slaaibord of jou pastabakkie. Pastabakkie, ons bedien sommer sop daarin, in die hotelskool, maar is eintlik een slaaibord en een pastabakkie. Hierdie slaaibord of een pastabakkie is dan individueel per gas, waaraan jy bijvoorbeeld lasagne ook kan. Voedseldiensapparate wat jou glasware is. Glasware is meestal dan glase. Nou daar is een rooi wijnglas en een wit wijnglas. Onthou, rooi wijnglas is groter en een wit wijnglas is kleiner as rooi wijn. Hoekom? Een rooi wijn word net helfte ingegooi, sodat dit kan temperatuur hou van die kamer. En een wit wijnglas kan mens vol gooi, want dit gaan dan oor die temperatuur en die hitte daarmee saam. Heel onder, champagne glas of een vonkelwijnglas. Hulle praat ook van een fluitglas, V-L-U-T-E. Breekware is een zombieglas en een highballglas. Nou die prentjie lyk bietjie verleidelik of bietjie snaaks, maar een zombieglas is langer as een highball. Jy sal nou dink, highball langer? Nee, die zombieglas is langer. En dan word daar vrugtesappe en koeldranke in bedien. Hier is bedieningsbreekware. Koffiepotte, theepotte, daar is definitief een verskil tussen die twee. Bedieningsbreekware, daar is een suikerpoetjie wat nou van silver gemaakt is, maar mens kry glas, deurskynend, wit, verskillende kleure en vorms. En dan sit die melkbekerkie. Sien, die melkbekerkie is so groot, soos 'n theekoppietjie. Heel rechts. Die silver oukie, melkbekerkie. Nog bedieningsbreekware is jou slaaibakke, verskillende geure, vorms, kleure, maak nie saak nie. En dan bedieningsborde. Ons praat van platters. Verskillende vorms, verskillende kompartemente, of net bly ovaalvormig of rond. Dit kan dan wit glas wees, porselein, deurskynend, maak nie saak nie. Nog bedieningsbreekware is 'n sout en peperstel, 'n ander woord daarvoor is 'n kroeietstel. Hulle het dit verlede jaar in die matriek eindeksamen gevra, toe kom my matriek sit nie antwoord nie, hoekom weet ek nie, ek sê dit 100 keer vir jou. En dan is dit 'n pepermeel. Daar is nou 'n peper en 'n soutmeel, maar dit is 'n pepermeelietjie. 'n Grinder in Engels. Nog bedieningsbreekware is 'n koekstaander. Koekstaande. Dit is waarop cupcakes of kolwyntjies bedien word, of skuimpies, of kleiner koekies, of kleiner gebak soos die eclairs, vooral by 'n high tea. As jy die vorige gaan hê om jy pet te doen, is dit 'n high tea en dan gaan ons dit ook so omgebruik. Nog bedienings eetgerei is 'n bottermes, of 'n entreemesie, sodat die mense die broodjie op die botter smee. Nou die idee etiket is, wanneer daar 'n klein broodjie aan die linkerkant van die gas bedien word, is hy veronderstel om sy broodjie oop te breek. Mens sny nie 'n broodjie oop nie, nooit. As dit 'n groot gebakte potbrood of daai idee is, dan sit jy vir 'n klaar gesnyde snytjie op, so hy moet niks sny nie. En dan kan hulle self die botter daarop smee. Dit is ook etiket om botter te plaas vir die gas en nie margarine nie. Is maar net etiket. Dan kry ons bedienings eetlepel, verskillende groottes, dit kan ovaal wees, en hy is daar 'n bietjie groter as 'n puddinglepel.
Nog bedienings eet gerei is al die soorte tange of silvertange, dit is om die broodjie te neem, of als daar een slaai in die middel van die tafel is, als je niet amptelijk slaai lepels wil gee nie, dan mag je een tang neersit. Dan kan ons kaasmessies. Nou, dis die kaassnijer en een kaasmes lyk ook dan soos een vismes. Hy het net tandjies by. Heel reg is een soplepel om mee te skep. Nog bedienings eetgerei is een suikerlepelkie, dit lyk anders as een gewone theelepel. Ek weet in ons huise gebruik ons sommige theelepels en koffielepels vir een suikerlepelkie, maar daar is een verskil. Hy is bietjie dieper en hy is eintlik veronderstel om precies 5 ml inhoud te hê. So 1 theelepelkie suiker moet 5 ml wees. En dan heel regs het ons een koekskepper. Julle praat van een kyklifter, is een koekskepper. En daar is die koekmes ook daarmee so. Dis al sien een broodmes en een koekmes verskil. Een broodmes het grover tande, en een koekmes het eintlik geen tandjies nie. Nou skoonmaak en versorging van een paar dingetjies. Linne. Linne is dinge soos tafeldoeke, oordoeke, linne servette. Oordoeke, julle praat van overlays of een oorgooidoek, nee. Dit moet skoon sonder enige vlekke wees. Geen waskolle van kersen. Derde bullet, moet nie gebrand wees nie. Mag nie uitrafel nie. Tweede laaste, gestryk wees, maar die lyne mag jylle instryk, sulke kruise wat oor die tafel lê, en dit moet even ver van die kante afhang. Dit is alles deel van die versorging van linne. Skoonmaak en versorging van eerste bullet, eetgerei en silverware. Vlekvrye staal, daai C moet 'n V wees, vlekvrye staal en silver geplateerde borde moet glansend en blink wees, was een skoon, was met skoon seperige water, spoel af in skoon water, droog of lugdroog en poleer met een skoon lappie. Breekware se skoonmaak, mag niks voor die gas skoonmaak, nie nooit nie. Was in warm water met seep, spoel af met skoon water, lugdroog poleer en hanteer versigtig en moenie dit opstapel, dis soos 'n klomp koppies. Glasware, hanteer versigtig, gewas, poleer, stoom die glase, poleer dit weer en dra dit aan die stele rond, en daar geen vingermerke op die bol van die glas. Kom, kyk bietjie. Identifiseer die breekware en eet gerei wat jy benodig vir die volgende geregte. Consommé royaal. Kom, sê sommer vir jouself. Wat gaan jy gebruik om 'n consommé royaal te bedien? Het sop in jou koppie verskyn, dan is jy reg. So jy gaan 'n consommé tasse of 'n sop bord, maar eintlik 'n consommé tasse. So dis 'n sopbakkie met handvatsel. Creme brûlée. Het jy gedink aan 'n ramekin? Joch, dan het jy opgelet en jy slim, klap vir jouself hande. Muesli en yoghurt. Het jy gedink aan 'n papbord of 'n sopbakkie? Weer eens, jy is baie slim. Nou, maar dis die manier hoe ons hierdie apparaat vir jou kan vra in die eksamen. Tongvis meneer. As jy nie weet wat is meneer nie, moet nie worry nie. Jy sien tongvis, so jy sien vis. So jy sien dalk 'n saladier of 'n ovaalbord of 'n ravier met 'n vismes en 'n visvurk. Mooi, as jou reg geraai het, is jy slim. Dek van tafels. Ons praat van 'n cover. Cover is 'n gedekte plek vir een gas op die tafel en jy pas dan die dekplek aan by die soort spyskaart. Gaan jy regtig 'n soplepel dek as daar nie 'n sop op die spyskaart is nie? Dis waaroor dit gaan. Aantal covers is die aanduiding van die hoeveelheid gaste.
So ek sê vir jou, dek vir my 4 covers, dan weet jy, oe, hier kom 4 gaste. So daar is een verskil tussen table d'hôtel en een à la carte dek. Ek gaan nie baie aandag gee aan die reels van die dek van tafel nie, maar daar is die idee, want jy het dit al gedoen en jy gaan dit nog tot vervelings te doen voor matriek. Maar kry so lank die basiese reels reg. Die basiese reel is 1-6-9. Tafels en stoelen moet geplaas word, dat die gaste nog gemakkelijk kan beweeg. Stoelen moet parallel met die tafel wees en een eentje weg wees. Gooi een tafeldoek oor, gelijk hang, silverdiens. Eetgerei, hoofgereg, mes moet een sekere afstand wees. Hierdie kan jy baie mooi deurgaan en probeer by die huis. Dek môre vir jou ma of jou pa tafel volgens hierdie instructies. Sit jou handboek langs jou, dek die tafel, vat jou lineaal en meet. Op bladsy 169 sal jy sien is daar 'n perfekte tafel gedek. Oefen dit by die huis. En dan is jou pa links, of jou voog, of jou moeder, of jou ouma, asseblief, dek die messe regs, dis waaroor dit gaan. Dis een van die dag Vadersdag, dek die tafel op die regte manier. Daar vervolg die reels, so ek gaan dit nie nou in detail deurgaan nie, want jy gaan dit nou self mooi deurgaan, en jy gaan die tafel by die huis dek. Awesome. En as jy nie die regte rooi of witwijn glase het nie, vat gewone glase, en speel dan nou maar wat is wat. Gevoude servet is altyd in die middel van die mes en vurk, kyk in jou handboek bladsy 169, en alle ander benodigdhede is in die middel. 'N Blommetjie, spyskaart, sout en peper stelletjie, tafelnommers en so meer. Maak 'n tafelnommer, maak 'n tafelversiering, of gaan pluk jy 'n stuk tak uit die tuin uit. Sit hom in 'n koffieblik, dis 'n tafelversiering, maak 'n plan. Goed, so ek herhaal, lees weer 169 en 170 baie goed deur. Oefen dit by die huis. As ons in die sentrum kom, wil ek nie tyd mors nog om weer dit vir jou te verduidelik nie. Afsluitingsmis en plaat, ons in die vorige les gedoen. Ek hoop jy daai 5 onderafdelings al mooi opgesom. Ek weet jy het. So sterkte, daar is baie harde werk wat vir jou voorlê. Hard work ahead, but you are very strong. Som op en leer. Baie, baie dankie vir julle harde werk. Ek waardeer, tot ons weer gesels. Tata!